Ons is vandag hier by die Gentleman's Art House in Newtown, waar ons die pragtige Koen Brown skiet vir ons Februarie 2018 uitgawe en ons gaan vir haar 'n paar vrae vra. So hier is ons 41 vrae en hier gaan ons. Wat is jou bynaam? Ek het baie byname: Quincy, Brown, Dr. Quinn. Wat is jou gunsteling kleur? Ah, is meer soos 'n reënboog, maar rooi, geel, soms oranje en blou. Het jy 'n gunsteling drankie? Op die oomblik whisky met 'n bietjie water, maar gewoonlik rooiwyn. Grimering wat altyd in jou handsak is. CC cream, mascara en lipstick. WhatsApp call of WhatsApp voice note? Hang af van die dag, maar meestal voice note. Het jy 'n soet of 'n souttand? 'n Souttand. Sal jy nog jou hare baie kort sny? Verseker. Drink jy water? Water is lewe. Sepies of reekse? Reekse. Het jy troeteldiere? 'n Hond en 'n kat. Rooi lippe of natuurlike lippe? Hang af van die geleentheid, maar as my man by my is, meeste van die tyd natuurlik. Pilates of draf? Bietjie van al twee. Op 'n goeie dag sal ek draf. Kersfees of Paasfees? Paasfees. Hoe drink jy jou koffie? Swart en bitter. See of bosveld? Dis 'n moeilike een. Ek is baie lief vir die bosveld, maar die see maak my rustig. Vlieg of roadtrip? Ag, ek is lief vir 'n roadtrip. Blomme of potplante? Ek is baie lief vir blomme in my huis en blompotplante buite. Winter of somer? Winter of somer? Ek dink dit bly 'n vraag. Wat is jou gunsteling woord in Afrikaans? Pieterjasies, van die os op die jas, kalfvoetkind. Daar's baie mooi woorde in Afrikaans. Kan jy 'n derde taal praat? Ek werk daaraan. Njani. Wat laat jou lag? As ek val en myself uit die sneeu moet opgrawe, my man, my kinders. Maak jy graag tuin? Ek wil ja sê, maar ek het nie bewyse nie. Waarheen wil jy nog reis? Die Amazone, die Himalayas, baie van Europa, Vancouver, so 'n bietjie van Kanada. Helder klere of pastelle? Helder klere. Eilandvakansie of Europese vakansie? Dit bly 'n vraag. Lekkerste kos wat jy al geëet het? Thai kos by die restaurant waar ek my man gevra het om te trou. Wat eet jy glad nie? Uie, rou uie. Wie inspireer jou? Dit bly my ma en my man. Beste boek wat jy al gelees het? Die eerste een wat na my kop toe kom is Shantaram en The Physician. Wat is vir jou die beste tyd van die dag? Die begin en die einde. Hou jy joernaal? Ja. Doen jy aanlyn inkopies? Boeke en electronics. Wat is jou lewensmotto? Om met liefde te lewe. Wie is jou gunsteling ontwerper? Heart and Heritage op die oomblik. Hoe ontspan jy? Ek gaan stap of ek doen yoga. Ek speel met my kinders. Wanneer laas het jy gehuil? Gister. Wie het jou vandag gebel? My ma. Watter rol wil jy nog baie graag vertolk? Ek wil 'n superhero speel. Wie is jou gunsteling Afrikaanse aktrise? Oeh, dit is moeilik om te kies. Tussen Rolanda Marais, Dion Lawrenson, Helene Hallows. Daar's 'n paar, Wilna Snyman. Waaraan laat rooi rose jou dink? Aan die lekkerte van vrou wees. Beskryf jouself in 3 woorde. Beskryf myself in 3 woorde. Eerlik. Wat is unjudgmental? En hopelik fun.